voordat Elsa oorneem daar wil ek net hier eens een boodskapie. Jy weet nou vir mense daar in Wardieval of seker in Kimberley. Ja. Is nog 'n Kimberley. Goeiemôre julle oulike mense. Ons is van 'n merwe hier in Kimberley kyk elke oggend. Ehm um, eh uh, Louise sê sy se fan Maramand lief. Johnny sê elke oggend groete vir Elsa. Môre my Elsa. Goeiedag. <laughs> Môre my Elsa. So hulle sê ons moet kom kuier op die dorp en op die plaas. Hulle sê vleis reg is. This is dit daar? Lekker plek, lekker mense. Lekker plek, lekker mense. En daai is ook die stem van die ekonom, Dr. François Stoffberg of soos wat ons hom verwys, Dr. Stoffies, wat vanoggend weer in die ateljee is vir ekonomiese oorsig. Hartlik welkom. Dankie, lekker om hier so te wees. My gunsteling Noord-Kaap dorp, definitief Springbok. Ek het 'n tannie wat koekies daar maak, dit sal jou lewe verander. O, oh, sal van post, van boek, ja. jy sepons promo oor hê daar. Ons gaan met daai nommer fons deurgegaan. Ek sal. Asseblief doen dit. Kom ons begin met die onlangse werkloosheidssyfers. Ja. Nie so lekker soekiesty. Nee. Dit is 'n uh, Wie van ons kookt geweest? Dan kijk ik op allemaal stelsels. Het was een goede grapjoe en hij lachte dus nie, is. niet om de luisterneers. Heb je niet geluisterd? Sorry. Nee, nee, ik heb het gezien. Dat is niet zo lekker. Sinds cookies niet. Die werpt dus. Ja, die zijn ja, niet zo lekker. Ja, ja. Sinds cookies. Hij is dus so scherp elke ochtend. Zo so heb het net ja. ook geprobeerd. Maar. Je hebt een cookiesolver. En hij aan langzaam zit ook. Maar aan je grapjoe. Maar eigenlijk nooit. Hij probeert koppelen met technologie. Wij Nee, nee, ik zie nou een tablet. Ja, ik heb het begrepen. Ik heb het begrepen. Werpt dus uit vierennegend. op. Redelijk. Uh, dit is ook iets wat ons ons heden het het al gesê ook op die show dat dit is iets wat we waarschijnlijk gaan zien gebeuren. Die toenoem, stelselmatige toename in werkloosheid. Wat bijna aardig is, ik uh, denk bij min van ons weet, destijds, 93, 94, ze 92, was werkloosheid 20% geweest. Wat Dit is meer een cijfer wat je wil zien. Ik denk dat als je ja. werkloosheid bij 20% in een ontwikkelende land ziet, dat ja. is nie gezond. Ik denk dat wat we gezien hebben sindsdien, is niet gezond. Uh, ik denk wat mensen miskijken is dat dit niet een werkskeppingsprobleem is. Dit is een economische groeiprobleem. Is dus dat onze economie niet groeit. Jij schept niet het nie werk. Nie. Als je uitgaat om werk te scheppen, dan heb je al je werken... waar je de oude die, die ou, gaat op en dan moet middag gaan groei om weer toe. Dit is niet nie, uh, iets wat jou in die lang langtermijn kan... Dat is niet volhoudbaar. Dus nie. so de eindelijke vraag is, hoe komt groei de economie niet? Want uh, um, als je... Dit is ek mens kan so lank praat oor die werkloosheid en wat mens daaraan kan doen maar op die einde van die dag is dit as die ekonomie groei skep die ekonomie werke in die spesifieke sektor en dan natuurlik en agter dit is natuurlik weer wie trek daai toutjies rondom ekonomiese groei wie skryf die beleid rondom ekonomiese groei en ek dink dis iets wat ons tans die seerste maak ja. is hierdie gebrek aan goeie leierskap nie meer nie ek dink Ramaphosa as die regte man ek dink maar des te gebrek aan leierskap en dit gee swak politiek en dit gee swak politieke beleid of beleid. Uh want ek dink weer eens as jy gaan kyk na die die invloed van die regering, die regeringssektor, laasweek het hulle hierdie aanpassing gemaak by Statistiek Suid-Afrika oor die BBP syfers en toe sien jy nou dat die regering is nie meer so 'n groot rolspeler in die ekonomie nie. Dit is nie 'n Waar, waarheid nie. So die regering, alhoewel die regering sektor nie so groot is nie, hulle spandeer, kom ons noem dit 2, 3 biljoen rand per jaar, so dis nie so groot in terme van die totale ekonomie nie, nee. uh, maar as jy kyk na waar hulle invloed oral is. Want onthou Eskom is ook eintlik regering. SAL is ook eintlik regering. Dit dalk nie nou meer, nie, maar en dan ook al die beleid wat hulle skryf wat dikteer waar jy in die ekonomie gaan. Ehm um, wat ek dink 'n verskriklike groot probleem is en hierso praat jy nou weer van die strukturele hervorming wat ons nodig het aan die arbeidswetgewing. Ek dink nie ons is meer 'n land waar jy mense kan uitsluit in jou arbeidswetgewing nie. Kleer geer voorkeer wat ook al, jy kan nie meer mense uitsluit nie en omdat jy anders om mense uit te sluit, het ons nou hierdie gevolge beland en dan kry vir um, verskaffingsskietingstekorte en die grootste probleme daar natuurliks elektrisiteit. Jy kan nie lanktermynkapitaal in jou land intrek nie in die myn sektor, landbou sektor waar ook al as jy nie elektrisiteit het nie. Hulle hmm. is redelik of die mense die vermoë gee om hulle eie elektrisiteit dan om op te wek nie. En dis hoekom het my so bly gemaak het laasweek het eh uh, uiteindelik Goeriemontage gesê jy nie, nie meer 1 megawatt nie maar nou 100 megawatt wat jy onafhanklik kan genereer. Dis die soort goed wat jy moet doen. Die soort strukturele hervorming wat jy nodig het om daardie goed aan te spreek. Hmm. Die rapport het gister berig eh uh, die hmm. werkloosheidskoers onder vroue in Suid-Afrika is glo ja. hoër as onder mans. Yeah. Er valt ook minder betaald voor, yeah. ver diezelfde waar. Ja, veral as dit kom by terugbranding, jy kan nie mense uitsluit nie. Jy kan nie arbeidswetgewing hê wat eksklusief is nie. Jy kan nie arbeidswetgewing wat voorkeur gee nie. Uh daai is meer 'n historiese probleem ook. Dis is mm. ook nie net iets aan Suid-Afrika nie. Ja. Dis 'n groot probleem wêreldwyd. Uh ek dink daar word meer gedoen, meer aktief bestuur van daai kant af. Ek dink net ook op uh um, wat proses Naspers geskuif uh um, wat die um, die swart dame aangestel het. Ek dink dis die soort skuwe wat jy sien in die res van die wêreld en hulle is 'n groot internasionale mag. So dis dis iets wat stelselmatig in Suid-Afrika inkom ek dink die die pay an inequality dit is 'n onnozele ding. Ek dink een of ander tyd moet jy wakker skrik en dink jy weet kan jy meer dit doen en ek dink as jy uitgevang word gaan jy dramaties beboet word en hulle gaan en jy gaan baie opskit teen jou kruis want so dis en dis iets wat re redelik eenvoudig reg is dalk en word ek verstaan nog nie hoekom gebeur dit nie. Daar's redes weer eens vir um, die hoë werkloosheid onder vrouens in Suid-Afrika. Ons het 'n hoë ehm nou weet nie 'n laag opvoedkundesyfer in Suid-Afrika en daar is al baie navorsing wat wys dit soos wat jy vrouens bemag opvoed vir vermoëns gee, 'n um, geleenthede gee dan het hulle natuurlik 'n groter kans om in diens geneem te word, maar sy het Afrika om dit ons juikkel. Ehm um, met 'n um, goeie opvoeding, um, is dit baie moeilik om daardie mense deel van die stelsel te maak, veral onder vrouens, ongelukkig. Goed en dan die werkloosheidsversekeringsfonds. Ja, interessante 'n paar interessante goed wat hulle daar probeer probeer regkry. En ek dink dit kom eintlik by by 'n ander storie in terme van wat die regering nou probeer doen, moet ons meer spandeer of moet ons minder spandeer? Help dit ons spandeer meer? Waar help dit? Uh spesifiek op die werkloosheidsversekeringsfonds lê eintlik na die pensioenfonds storie ook wat hulle nou gesê het, almal in die privaatsektor, want hulle hulle het nou hierdie green paper wat jy gaan nou 12% moet bydra tot 'n maksimum van R33000 'n jaar, uh wat jy dan vir die regering gee en Dit dit is nog vir my oké. Okay, ek dink hulle die die government employee pension van daai ouens doen regtig goed. Die PIC, daar's baie min private beścieders wat by hulle hou regtig nou al vir die laaste 30, 40 jaar. So as jy jou geld by hulle het, is jy veilig. Maar ek dink wat hulle nou probeer regkry is hulle probeer sê, oké, okay, ons in die private sektor, ons gaan bydra na hierdie ou pensioenfondsie pensioenfondsie doen, maar hier's nou die die die, die uitsluitselkie. Hulle wil dit vir almal gee, 'n universal pension fund. So ons wat inkomste verdien, eh um, met die welvarende individue in Suid-Afrika. In Hulle gaan bydra vir die massas wat nie 'n sekere inkomste garf het nie en ons gaan nou of hulle ook pensioenfonds gee. En dit dink ek is dis 'n welfaartsstaat soort omgewing. Dis nog nie waar ons is nie. Jy jy het al reeds op hierdie plek waar jy 'n belasting op die hoogste koers het van 50 plus persent en as jy daai vlak slaan, as jy nou persoonlike inkomste, maatskappybelasting, dividendbelasting, kapitaalwinsbelasting, BTW, hy al daai goed insluit, hoor as 50% vir meeste mense langs Suid-Afrika, dan begin mense alles doen om belasting te vermy. Mm. En dis nie wat jy wil hê nie. Mm. En dit het ons reeds in die syfers gesien. Laat al hoe minder mense begin belasting betaal, is want hulle word al hoe slimmer en al hoe slimmer om belasting te ontwyk. Nie ontduik nie, want dis onwettig, maar jy mag ontwyk. Ja. Dis is 'n side step. Mm. So dis wat mense al hoe meer begin doen. Ehm um, wat hartseer is want ons het juist nou daai geld op 'n kritieke tyd nodig en nou soos wat hierdie boot eintlik reg begin draai. Dis ook iets wat ons gereeld oor praat is. Seërie regte man, hy mag die regte besluite. Ja. So nou moet jys eintlik probeer om dit so maklik as moontlik te maak om belastinggeld in te kry sodat dit nou effektief kan bestuur word. Mm. Daai wat presies nie van finsters verduik wat jy sê, mm. jy neem nie meer as 33 nie. Ja. Is dit is dit weet hoe hoe gaan dit werk as dit nou deur gaan? Is dit 12% ja. saam met jou belasting? As jy nou baie verdien, kom jy baie vinniger by 33 uit en dan stop dit of yes, en as jy nou nie by precies. 33 uitkom nie dan dan verloor jy eintlik maar net. Nee, jy gaan nog steeds 'n belasting 'n bietjie van jou belasting afkry. Okay. Uh, ek dink nie ek gaan die volle bedrag afkry nie jy gaan jy jy dra eintlik by na jou eie pensioenfonds met hierdie 12%, maar ja, dan 'n bietjie van dit gaan na die baie toe weer eens. So jy gaan jy verloor op op van die dag ook. Dit dis die hartselde. Maar met met die ek dink is ook 'n lekker gesprek as mense op dit fokus op een stadium, want daar is soveel en dit is by almal. Jy weet soveel mense wat sy ouers wil kom intrek wat nie voorsiening gemaak het nie. nie. Ek dink baie Geaie aan televisieaanbieders en akteurs. Ja. Ehm um, in ons werk met <laughs> weet, hulle. Ek weet hulle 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 kan nie hulle kan nie eens bydra nie ja. en dan kom hulle op 60 ja. en dan dan sorg hulle kinders vir hulle, hulle kinders. Ja. Ehm um, so dit is nogal so 'n probleem wat mense probeer aanspreek. Want jy dink wat gaan met hierdie mense ja. gebeur op alle vlakke? Ja, dis dis jy, weer eens, dit, jy is heeltemal reg. Uit 'n sosiale oogpunt is dit 'n baie goeie ding om te doen, maar sterk genoeg mos lag. Ons is nog nie sterk genoeg om dit te doen nie. Ek dink weer eens dit kom kom ons kom ons kry eers die ekonomie lekker aan die gang, laat hy weer werk skep soos wat hy moet, laat ons weer 3, 4, 5% groei. Ek dink nie dis onmoontlik nie. En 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 dis iets wat ek net ook wil noem is dis dis nie 'n korttermyn oplossing hierdie nie. Mm. Ek dink ons moet verstaan, ek het net nog gepraat van 1992, 93, 94. Dis amper 30 jaar terug nou. Mm. So dit het ons 'n redelike lang tyd gekvat om te vernietig, dit gaan 'n redelike lang tyd vat om reg te maak. Gelukkig En dis wat ons nou eintlik met die pandemie gesien het. As jy hierdie groot magdommense het wat saam in 'n rigting beweeg, dan gebeur goed baie vinnig. Ek bedoel ons het vaksines gekry in maande wat gewoonlik dek wel baie baie jare gevat het. En en selfs in Suid-Afrika, wel ons rol bietjie stadiger uit as die res, maar ek ons het in een rigting begin beweeg as as een man, as jy dit so wil sê. Ons het hier die president wat hierdie family meetings met ons gehou het wat ons baie geniet het en almal het lekker gelag. En as jy suits kan doen in terme van ekonomiese beleid. Acht jaar dan zijn ons daar. Ik hm. weet niet of allemaal gelachen het niet maar goed. Ons is baan, blijven al optimisme. Wat jij vanochtend met ons deel, ja. nog hele paar vrouwen wat we ons later gaan uitkomen. Ons gesprek is verder met Dr. Frances Stoffberg van Efficient Grip. En ek wil graag uitkom by die nuusrakende die fiskale vermenigvuldiger. Ja, ja. Ek hoop dis die regte woord. Ek het nie geweet wat dit in Afrikaans is nie. Dit is die fiscal multiplier in Engels. Uh, maar dit klink vir my reg, die verskaal vermenigvuldiger, want dis wat hy doen. So, wat doen hy vraag 1? Dan sal jy dit op na gedag dan jy dit kan verstaan. So, dit is die koers waarteen uitset vermenigvuldig as ek in die staatsbesteding verander. Jou so as ek stort bespreek laatoneer met 'n miljoon, wat gebeur tipies met uh, die uitset in ons ekonomie? Hoe groot word die ekonomie? Okay. Nou dis 'n redelike belangrike vraag. Daar is 'n teorie wat destyd ontwikkel is deur Keynes, John Maynard Keynes, was 'n baie beroemde ekonomies wat as ekono, as uh, regerings meer spandeer in die ekonomie, het sy dit deur kort of langtermyn soorts 'n uh, spandering, dan groei die ekonomie meer. Uh dis maklik om om so oor te dink. As die regering iemand belas en hulle het nou die hierdie hierdie taksgeld en hulle spandeer dan die geld aan wat ook al, kom ons sê hulle koop dan 'n KFC burger. Onthou daai KFC burger word gemaak iewers, so dit skep vir daai ou werk en dan die bestanddele kom van iewers af, so dit skep weer vir daai 'n boerwerk. Dit um, skep vir sy arbeiderswerk en so voort sodat hulle nou tomate en alles op die broodjies het. En dis waar die idee van die fiskale vermenigvuldiger vandaan kom. Nou die vraag in Suid-Afrika is Wat is ons fiskale vermenigvuldiger? Hoe so, hulle druk dit gewoonlik uit tot 'n mate van vir elke R1 hoeveel kry ek terug? Ehm um, wat die regering spandeer. As jou vermenigvuldiger meer as 1 is, so vir elke R1 wat ek spandeer kry ek meer as R1 terug, dan wil jy natuurlik hê die regering moet alu meer begin spandeer want dit bring vir ons meer in. As dit natuurlik minder as 1 is, dan wil jy hê hulle moet minder spandeer, eh uh, want dan maak hulle eintlik skade. Nou weer eens hierdie is nou een van daai interessante goed waar ekonomiese teorie eintlik in die min net op die ou vir die ou op straat gaan vra hoor jy dink jy die regering doen hulle werk en dan gaan hy waarskynlik vir jou sê nee so dit is eintlik daar's ons al nou net daar's nou net die vermenigvuldiger bewys dat hy minder as 1 moet wees my, en nou al die navorsing nou almal het nou verskillende maniere om dit te meet en en metodes en al die goed maar daar's 'n verskriklike goeie werk wat die Desemberbank gepubliseer het destyds 'n working paper wat daarop wys hulle het na nou, almal die verskillende goed gaan kyk en toe allerlei slim goed bygedoen en tot die gevolgtrekking gekom dat vir elke R1 wat ons spandeer kry ons waarskynlik net 50 sent terug dus so, dit is een redelijke dramatische ding om te zijn. en, en je kan het verstaan want daar is veel locaties. corruptie is een locatie. oneffectiviteit onproductiviteit is een locatie. Um, um, ons weet dit want ons weet ons spenderen ze so bijvoorbeeld geld aan opvoeding bijvoorbeeld en aan gezondheid in zuid-afrika als uitgedrukte percentage van BBP van die hoogste in de wereld Maar die gevolg van dit is van die swakste in die wêreld. As jy ons gesondheidsdienste nie die private sektor en die publieke sektor gaan meet aan die opvoedingskant en die gesondheidskant het ons van die swakstes in die wêreld. Hulle my, het 'n Timpson Pools industrie wat hulle doen op 'n uh, ge geletterdheid op 'n uh, ge ja geletterdheid, wiskunde en wetenskap. Hmm. Wiskunde is ons swakste in die wêreld, wetenskap is tweedeswakste in die wêreld. Dit sluit Zimbabwe in en van die ander lande ook em 'n ander Afrika en agtergeblewende lande in Suid-Amerika ook. Dit is die tweede swakste em geletterdheid swakste in die wêreld. Em wat hulle 9-10-11 jariges stoet. So dit ons weet dit is nie baie goed nie. So terug by die vermenigvuldiger. Daar was verlange teorie en dit kom weer by ons vraag van werkloosheid en werkskepping en ekonomiese groei uit dat ek kan vat by die rykes Ek kan hierdie geld reg aanwend, ek kan dit herverdeel en dan kan ons werk skep, dan kan ons weer werk skep. Ehm um, daai herverdelende ding het om myself uitgespeel oor laaste 2.5 3 rekords dit werk nie. Ehm um, baie goeie navorsing deur Prof by nie, by by nie sag gepubliseer een van die top joernale in die wêreld wat dit bewys. Ehm um, wat wys dat hulle noem dit die poverty trap, ek noem dit die debt trap, laat jy kan nie aanhou 'n ekonomie waar jy nie produksie het nie, produksie effektiwiteit het om te herverdeel en te spandeer. So hulle herverdeel vat by die rykes, gee vir die armes, dit lig wel armoede, maar net tot op 'n besekere punt. Mm. En die Wêreldbank het uit navorsing gewys om te sê dat Suid-Afrika het die beste gedoen oor die laaste 2 dekades om te herverdeel en armoede te verlig, die beste in die wêreld. Ons armoedeverligting was die beste in die wêreld. Maar die konklusie van daai my paper is dat hulle kan dit nie meer doen nie it has run its course jy kan nie meer vir skale belait om te herverdeel nie terug te kom by die dit is 'n breedelike diep storie sori ek hoop dit maak sin jy jy is so goed okay. verduidelik nee ek okay. is ek is so <laughs> Hy voel of ek in die death trap is. Voel okay, so. Ja, jy moenie ons is nie daar nie. Ons is ons is, is ons daar, is nie daar nie. maar ons is op ons was op padsin. Dis so, jy kan nie herverdeel en jou ekonomie groei nie. En dis die probleem waarna ons nou is en dis wat hulle begin besef, dit is hoekom ons nou die ligdienste verkoop. Dis hoekom ons nou Eskom vasvat. Dis hoekom ons nou die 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 civil servants minder betaal en so voort, want terwyl dit agterkom, ons moet weer terugkom by die plek waar ons belê in die ekonomie en dit so maklik as moontlik maak vir entrepreneurs om te verleer, want wat 'n entrepreneur doen is hy skep uit niks uit. Hmm. hy skep uit niks uit en dis waarby ons moet terugkom sy vir die fiskale vermindering wat minder as 1 is meen ons moenie meer spandeer nie ons kan maar minder spandeer en en as ons spandeer moet dit aan effektiewe goed spandeer word en dit is infrastruktuur kapitaal uitlegte om entrepreneurs die geleentheid te gee om te doen wat hulle doen en dit is om die ekonomie te groei en sodoende werk te skep Die nuwe planne met betrekking tot pensioenfonde, die minimum loon en ja. maatskaplike toelaas. Ja, ons het vinnig net nou vinnig net nou daaraan gedraai. Daar's hier daar's hier 'n ander ding wat hulle het van 'n uh, 'n universal grant wat uh, wat nou ook gepaper was en ek dink dis dalk 'n beter storie om te probeer uitkom. Dis waar almal nou in Suid-Afrika geld gaan kry. Dis nie meer net die 19 miljoen wat uh, van van grants af um, moet lewe nie maar daar's nou hierdie idee dat weer eens as ek nou vir almal 'n geldjie gee of a, of 'n belastingtoelaag gee vir die vir die rykes nou dan gaan almal nou deel van hierdie ding voel. Ek dink dis net 'n mooier manier om basies weer eens te probeer herverdeel. Uh, om weer geld van die van in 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 toenemende mate is van die nie net met die rykes te vat nie maar dan die middel en laer middelinkomste te vat om weer eens aan te vul vir die armstes in Suid-Afrika want weer eens kom terug by die probleem van en dis net hoe hartsteer hartsteer statistiek. Ons het destyds in weer een so net so van die 95 96 se kant het ons meer mense in diens gehad as wat afhanklik was van grants. So vir elke eene wat werk, was daar net .8 mense. Ek weet nie hoe sny jy mense in .8 nie, maar dis wat die statistiek sê, .8 mense wat afhanklik was van 'n grants. Tans het ons net 14 miljoen mense werk, 19 miljoen mense wat afhanklik is van grants. So ons het en dis so ons het dis die probleem om om meer te herverdeel en en eintlik verstaan wat hulle probeer hulle probeer almal bymekaar kry en sê okay kom ons gee eerder vir almal ietsie want dan gaan hulle nie meer voel dis 'n ryk arm ding nie en dit dit is 'n slim ding om te doen ek weet net nie of ons al weer eens op daai plek is waar waar dit nou die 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 konsensus moet wees nie. Ons het net nou gepraat het julle het julle gepraat ook van die van die uh, gesondheidsfonds wat hulle tot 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 stand wil bring en almal wat nou ongelukkig selfde storie. Dit is ons is op pad daarin, ons is nog nie daar nie. Ek dink as jy nou wil spandeer, moet jy aan goed spandeer wat in die langtermyn vir jou opbrengs kan lewer. En as jy enige weer eens entrepreneurs vra en enge hou wat al besigheid vind of net al wat dit doen is produktiviteit, effektiwiteit en kapitaal. So as jy aan daai goed spandeer en jy kry daai storie reg en jy lig die produktiwiteit, jy lig die effektiwiteit, jy spandeer dan goed soos paie aan aan effektiewe elektrisiteitsverbruik en so voort, dan kan jy in die langtermyn met elke rand wat jy belê, meer terugkry, die ekonomie groei mm. en werk skep, ja. Ek aan daai nou punt 8 vir verduidelik, punt 8 mense, dis nou daai ekstra wat jy opgetel het hierdie winter, ek gee vir jou months of lordie, die Bet. 8, dan word jy weer ah. een, maak sin, as jy, as jy nie, dankie, nie meer punt 8 dankie. paar echt goed gedenkda, maar ons is het nog vooral, wat ik wel graag ik kom bij je buitenlandse beleggings, zodat so je kan ingeschakeld blijf voor die laatste deel van je gesprek niet nou. Ons sluit af met vanochtends kaching en economisch gesprek. Ik snap het nu eens. Wie is een feest? Geld. Ja. Ja. Je ja. is die? je ja. die is Killen. Jeetje, geseiseerd kaart. Ik heb geseiseerd kaart is Vlaams <laughs> Dr. Frans Stofberg van Efficient Group, dat is nou die laatste deel van van vanochtendse gesprek, hmm. maar ik wil belangrijk, ik kom bij beleggers vertrouwen in ja. buitenlandse beleggings. ik ja. denk, een vraag wat ons gereeld krijgt is, uh, moet ik nog steeds geld landen? die wat geld in die, buiten die land het buitenland gehad dit, wat het al beleid, zal weer door die laatste tien jaar, die buit, vooral in vooral de Amerikaanse markt, niet goed gedaan, wat ons niet verwacht, het niet. Ja. Uh, wel vooral die tien jaar terug niet, ten, tenminste niet so van 2012 af, eigenlijk, als ik nu meer realistisch wil. Voor al die laatste zes jaar. Uh, Net net op dit ook. Ek dink wat mense miskyk is veral as hulle langtermyn beplan is dat alle markte doen nie altyd goed nie. Uh, maar ek, ek ek is baie bekommerd oor of versigtig om te veel van my likwiede bate is in een land te hê vir alles uit Suid-Afrika se want ons markkapitalisasie in terme van die wêreld is maar net 1%. So dit beteken 99% van totale markkapitalisasie geleenthede om te belê is in die buiteland. So ek dink nie daar's 'n verkeerde tyd om geld land uit te vat nie ten spyte van ons weet nou van die S&P, die Nasdaq, die Dow Jones wat nou aanhou om nuwe hoër hoogtes te bereik. Uh, daar was inteendeel 'n artikel wat ges, ge, geskryf is laasweek wat gesê het dat die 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 vlak van van waar ons is nou al is is amper waar ons was tydens die dot com bubble in die 2000 2001 toe dit alles omplof het. Uh, wat nie is waar ons nou is nie vir 'n verskeie redes, verskeie redes. Jy moet nie nou bekommerd wees nie. Ek sê net, ons is amper daar. So die vraag is eintlik net is dit volhoubaar? Want dis waarbei belegging wil uitkom. Moet ek nou aanhou om geld land uit te skuif? En en ons het altyd 'n reguit antwoord ja. As jy langtermyn geld belê wat ons plan tog is ek bro ons wil afdrei, ons het gepraat van pensioenfonds en al die goed. As jy wil afdrei, moet jy geld land uitvat. Nie nie net omdat Suid-Afrika sleg is en jy kan nie hier belê nie en ons geen hoop en dit glad nie so nie. Dis net 1% teenoor 99%, daar is net meer geleenthede in die buiteland. Ehm um, ten spyte van die feit dat sekere sektore en veral die die informatietechnologie en IT-sektor, Amazon's, Apple's, Facebook's, Fang's, daai ouens verskriklik goed gedoen het, daar's nog steeds baie maatskappye wat nie so goed gedoen het untwaar mense nou kan belê. Ehm uh -huh. um, so ek dink maak nie seker jy weer eens jy kry die, die regte raad, advies vir al in ons industrie, jy uh, werk saam met die regte mense wat jou kan lei in daai goed. Dan net net op dit um, wat ons sien half ont ontwikkel soos ek sê verlang was hierdie hier was hierdie hierdie wêreld gelewe van baie maklike monetêre beleid en wat ons daarmee bedoel is, is ons het hoeveelheid verwywing gehad quantitative easing wat hulle letterlik print geld koop effekte, ja, net staatseffekte, so dis die regering wat vir die regering geld gee en dan druk ons likwiditeit in die mark in. Ehm um, soos letterlik dis 'n dwalem. Ons, ons het ons het letterlik dis dis 'n harde dwalem hierdie. Dis dis dit gaan redelik seer wees om van hom af te kom. Ek sal nou verduidelik hoekom so dit geld ingedruk in die stelsel, monetêre beleid. Ehm um, en dis ook hoekom ons yield curves gesien het, hierdie langtermyn leen lening, leenkoerse het afgekom in Amerika, ehm um, van 3, 4, 5% waar ons nou is 1,5 2, 2 2%, so dis hoekom rentekoerse ook so laag is so, in Suid-Afrika. So al die likwiditeit in die mark ingedruk en mense het af hanklik geraak daarvan. Ehm mm. um, en nou praat hulle van hier sal nou hoor van Jackson Hull. Ehm dis uh, in Amerika waar al hierdie fed officials by mekaar kom, die sentrale bank in Amerika, al die slim ouens en geleerde, akademisië by mekaar kom en dan praat hulle oor rentekoerse. Dan praat hulle oor monetêre beleid en, en wat gaan gebeur en en baie van die van die wêreldmarkte wag nou om te sien wat gaan Amerika doen. Gaan hulle vinniger begin typer? Hideo veel hy sy verhitting minder maak. Ehm um, en dan i wens hulle op die plek om waalrentekoers kan verruig of gaan dit langer vat en tans is daar nog steeds baie onsekerheid in die mark ons weet egter dat as hulle begin typer om hoeveelheid verryming minder te maak dan is dit 'n redelike skok op die stelsel omrede ek jy ernself dink as ek nou so gewoond geraak het aan al hierdie liquiditeit al hierdie easy money hulle het letterlik laas jaar helikoptergeld uitgegooi in Amerika. So dis letterlik as jy as 'n amerikaner wakker geword het, was daar die volgende dag duisende dollars in jou rekening. Dis wat hulle gedoen het. Ehm om hulle deur hierdie pandemie te rys. So, wat 'n verskriklike maklike geld gewees. So een of ander tyd moet die wêreld nou gewoond raak aan minder maklike geld. So daar gaan bietjie pyn en lyding wees. Ek dink daar's baie goeie geleenthede nog vir vir, vir Maritus in Suid-Afrika, maar moenie bekommerd wees om jou geld land uit te vat nie. Daar word alles verder uitgestel. En 'n ander ding, hulle gaan dit reg implementeer. Dit gaan nie 'n crash boom bang wees nie. Denk je van de koeien? Nee, een crashboombang moet ik ook zeggen. Het gaat niet een crashboombang niet. Het um, is nog steeds een goede en recht besluit om geld land uit te vatten. Mm -hmm. Nou, ons heeft min tijd over, zo'n so minuut en een half, denk ik. Ik wil maar zeggen, maar voor jou een minuut. Nee? Ja, voor mij een minuut. Kom eens, sluit maar af met die pandemie en ja. die, um, je weet, ...die verder dan nog steeds rode is... ...en ja. de effect daarvan op toerisme. Ja, so, ja niet op dit. ...ik um, denk dat al was sprake dat de president... ...moedelijk gestrand met ons zou gepraten... ...dat dit nu nou niet gebeurt, niet? Nee. Uh, want wat zou hij gezegd? Ik denk die koers is nog steeds op 13.000 gevallen dag. Hij is bezig om alles te doen wat hij kan... Om, te, om, dit, ...om dit uit te rollen... Nee. Uh, die, die vraag, wat ons nu eindelijk in die gezicht staat, is weer in CCC: Wanneer maakt de economie op voor internationale toeristen? Ik was destijds in die Wildein geweest. Daar is weer internationale toeristen. Niet iets wat maar het was niet. Ik nee. denk dat wat ons eerder zien is, soos wat in Brittannië was en van die andere landen, is waar mensen binnenlands blij in nieuwe goed Calvinia aan koop Anadolpie, Springbok, Pofader, naar die soort plekken toe gaan en die, die land verkennen. Dat is ook goed voor die, die interne is. Maar ik heb toch buitenlandse beleggers gezien. Um, nog niet Japanese um, in die soort Aziëse landen niet, maar bijna Duitsers nog steeds gezien enzovoort. So, ja. Hoe vinniger ons oopmaken, hoe beter voor ons. Ik denk niet dat het gauw gaat gebeuren. Ik denk dat de uitrol van ons vaccins is te stadig. Um, maar dat is definitief vraag naar toerisme in Zuid-Afrika nog steeds. Ik mm. denk niet dat we te veel scoren hebben Ons We nog steeds goed wat ons hierop biedt, wat geen ander land kan biedt Ja. Skiet so. baie dankie vir daai deeglike ekonomiese. Was dit, ek, ek nie op ongewees. Ja, wie nee. ja, no. kan hierdie tipe insig bied? No. Niemand in Europa nie. No. Nee. Nee. <laughs> Mestier groete vir Dawie ook asseblief. Ek, ja. ek het dit voorgekeer gesê om te sê. Dawie gaan maak 'n aftrede. Nee nee, sou blief vir Frans oor die baas. <laughs> baie dankie aan Frans Stoffberg, dokter Frans Stoffberg van die Efficient Groep. Ons <laughs> gaan groet.